Vang julle my nou met 'n mond vol koek. Dit lyk dalk is so nie, maar ons maak vandag kos wat geskik is vir mense met diabetes. Maar moenie die TV afsit as jy nie diabetes nie, want hierdie kos is ook geskik vir vele ander siektes of as jy sommer net so 'n bietjie gesonder wil leef. Maar laat ek julle eers voorstel aan ons kenners. Ria is 'n dieetkundige wat 'n boek oor die onderwerp geskryf het en Rizana is 'n diabetesopvoedkundige. Ooh, maak dit so slim klink. Ria, die hoofoorsake van diabetes nie juist te doen met dit wat ons eet nie. Absoluut, Dieter. Dis nie net persone met diabetes nie, maar in almal van ons, die tipe kos wat ons eet, die hoeveelheid en die tye, het 'n groot invloed op ons daaglikse bloedsuikervlakke kontrole. En persone met diabetes kan lekkernye geniet. Dit hang af hoe gereeld, hoe groot die porsie is. En soos in die koek wat jy nou hier eet, het ons 'n spesiale suiker gebruik. Ek het havermout bygevoeg en dit is 'n gesonde koek wat ons kan geniet. Rizana, wat is die vroeë simptome van diabetes? 'n Droë mond is nogal 'n groot simptoom. Ook baie water drink, baie pipi, dit is ook gewig verlies, maar baie gou in 'n kort periode van tyd sonder dat jy eintlik baie hard probeer. En seer voete. En ook as jou sig nie so lekker is nie. So dit is die hoofsimptome wat 'n mens moet uitkyk. Maar soos ek genoem het, ons is hier by die Good Food Studio in Johannesburg om dis te maak wat werk vir die wat vetjies wil afskud of vir diabetes. Dit is ons eerste gereg. Is 'n Afrika geïnspireerde gereg. Dit is 'n beesgroente breedie. Dit is 'n heerlike gereg vir die winter. Dit is ekonomies, maar heel belangrik, dit is laag in versadigde vette. Ons begin die gereg met 'n klein bietjie olyf of kanolaolie wat ek braai in uie en knoffel. Volgende kom die beesvleis by. Al die sigbare vet is verwyder en dis die borsstuk van die bees wat 'n maar vleissnit is. Rooi vleis is nie noodwendig ongesond nie. In hierdie gereg is die porsie baie klein, want ek gaan heelwat meer groente gebruik en die tipe olies wat ons gebruik is baie gesond, want dit is hoog in monounsaturated vette, ideaal vir persone met diabetes. Die beesvleis word gevolg nou deur soetrusies, currypoeier, mosterdpoeier en heerlike tamatiepuree en op die ou einde word dit gevolg deur beesvleis ekstrak. Dit word dan gevolg deur 'n bietjie warm water wat ons nou by die gereg gaan gooi en dan gaan ons dit prut vir minstens 1.5 ure lank. Wat is die belangrikste aspekte van diabetiese sorg? Dit is belangrik dat mense met diabetes hulle bloedsuikervlakke optimaal onder beheer hou en ook konstant. Dit vat 'n paar goedjies wat dit eintlik kan regkry. Dit is gewoonlik jou eetgewoontes, oefeninge, toetsing en ook jou medikasie. Baie belangrik. Ria het die breedie klaar gemaak deur groente by te kook vir die laaste 30 minute. Dit word bedien met stampmielies en bone as ook gestoofde kool. Hierdie bordkos is besonder gesond, want die oplosbare vesel in die bone en die stampmielies kontroleer ons bloedsuikervlakke mees optimaal en dit het ook cholesterolverlagende eienskappe. Die kleiner porsies stysel op die bord met die meer groente help persone om hulle gewig beter te beheer en dit lei ook tot beter kontrolering van bloedsuikervlakke. Ja, maar Dieter het nog nie vir ons gesê hoe dit proe nie. Wel, as ek nog so 'n paar rappies vat, dan gaan my bloedsuiker definitief stabiliseer. Ek gaan jou later prik met my naald en dan kyk hoe. 'n 200 gram porsie van die breedie bevat maar 928 kilojoules, 15 gram koolhidrate en 9 gram vet. Nou hier het ons heerlike salm en jy kan sommer sien dit lyk baie gesond. Ek gaan nou hierdie porsie op die bakplaat porsioneer en dan gaan ons met nog lekkerder te maak. 'n Bietjie groen curry smeer meng met olyfolie en dit bo op die vis porsioneer. Salm is lekker hoog in omega-3 en dis belangrik vir enige dieet. Absoluut. Is daar sekere kosse wat mens moet vermy? Daar is 'n paar goedjies wat jy moet vermy. Dit is jou witmeel, jou witsuiker, jou drankies wat hoog in suiker in is en ook goed so sweeties en jou sjokolade moet jy liewer net beperk. Gelukkig is hier geen teken van daai tipe kos in hierdie gereg nie. Om 'n bietjie tekstuur te verleen, gaan ek varse paprikoriander meng met neute, bietjie suurlemoen en sap en olyfolie en dit bo op die vis porsioneer en dan gaan dit weer terug in die oond vir 'n paar minute. Is diabetes voorkombaar? Ongelukkig is jou tipe 1 diabetes nie voorkombaar nie, maar jou tipe 2 definitief en is gewoonlik belangrik om jou lewenstyl reg te kry, jou gewig te verloor en oefening te doen. Rizana vertel verder dat tipe 1 diabetes gewoonlik by kinders manifesteer, terwyl tipe 2 ouer mense raak. 'n 125 gram porsie van die visdis bevat 1122 kilojoules, 3 gram koolhidrate en 15 gram vet. Nou vir 'n hoendercurry. Dieter, moenie my bestanddele steel nie. Ten minste is dit gesond. Ek's verbaas om te sien jy maak curry. Is dit toelaatbaar? Absoluut.
Alle kruienspeserye is toelaatbaar, want dit beïnvloed glad nie bloedsuikervlakke nie en dit beïnvloed ook glad nie gewig nie. Die hoofaspek van curries is dit moet laag vet curry wees. In hierdie currygereg gebruik ek hoender, maar ek het die vel voor die tyd afgehaal. Ek vul ook die gereg aan met groente, wat beteken dat ek minder hoender kan gebruik en dit verlaag ook die vetinhoud van die gereg. Hoe groot probleem is diabetes in Suid-Afrika? In Suid-Afrika het ons omtrent 6 miljoen mense gediagnoseer met diabetes. Type 2 diabetes is meeste van hulle is omtrent 90% en dit vermeerder elke dag. En daar is nogal baie mense wat nie weet dat hulle diabetes is nie. Van ongelukkig is die symptome nogal amper dieselfde soos baie ander kondisies ook. As jy dus nie meer 'n snyter is nie, te veel gewig dra en van die symptome ervaar wat Rosanna genoem het, vra liefs jou dokter om 'n glikosetoets te doen. Kom ons kyk hoe goed die dokter geluister. Dieter, hoekom is dit 'n goeie bord gesonde kos? Wel, dis 'n klein porsie want ons drie mense gaan net hier een bord uit moet eet. En dan is die basmati rys wat ek dink 'n beter opsie is as brood of 'n roti of aartappel en dan is daar nog 'n klomp groente ook. So ek dink dis gesond. 10 uit 10, Dieter, jy's 'n goeie student. Ek dink dit beteken dat ek nou mag eet. Hoewel diabetes 'n lewenslange siekte is, is dit nie 'n doodstyding nie. Laat jou toets en leef van vandag af gesond. Pasella.